Praat die feite. Spreuke 8 verse 7 en 8 sê: "Want die waarheid, dit verkondig my mond, en afstootlik vir my lippe is goddeloosheid. Wat reg is, kenmerk al die woorde uit my mond, niks daarvan is geslepe of verdraai nie." As ons oor die waarheid praat, moet ons ook oor feite praat. Onthou, jy's geregtig op jou eie opinie, maar nie op jou eie feite nie. Christene behoort streng by die feite te bly. Dis onnodig om te vergroot, te verdraai of te veralgemeen. Die getalle hoef nie met elke vertelling groter te word en jy die al hoe groter held nie. Hou jou vertelling neutraal en objektief en jou getalle so akkuraat as moontlik. Jy het nie al 100 keer vir iemand iets gesê nie. Jy het al verskeie kere vir iemand iets gesê byvoorbeeld. Wees ook eerlik met albei kante van die verhaal, die konteks en jou eie aandeel. Dis volwasse. Op die manier bou jy vertroue as iemand wat die waarheid praat. Anders leer mense later om jou woorde nie heeltemal te vertrou nie, en dit eer die Here nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om net by die waarheid te bly. Maak my die tipe mens wat nie nodig het om leuns te vertel of die waarheid te vergroot of te verdraai nie. Ek is gemaklik met wie ek is en gemaklik met die waarheid. Die waarheid is goddelik, want die waarheid kom van U. Amen. Die Here seën jou.